Goeiedag, vriende. Op die sosiale media vat mense mekaar aan en hulle beledig mekaar oor die onderwerp boer en Afrikaner. Ek luister na die argumente, of ek lees dit. Party maak sin, maar die meeste van die argumente word uit die lug uit gegryp en is nie werklik belangrike argumente nie. As jy werklik ingelig wil wees, as jy wil deelneem aan die gesprek of weet wat is die verskil tussen 'n boer en 'n Afrikaner, indien daar 'n verskil is, bestel vir jou Die Boer Maak 'n Plan. Hierdie boek is baie goedkoop. Hy's R250, 170 bladsye. Hy lees baie maklik. Selfs jou hoërskoolkind kan maklik hierdie boek verstaan. Saam met die boek kan jy ook 'n boekie oor die boeremag verhoor, die boeremagsage, gratis saam kry. Bestel vir jou die boek en gee ook 'n persent vir jou familielid of jou vriende in die tussengroep. Jy sal in die boek lees, die tussengroep is die groep tussen die boer en die Afrikaner. So 'n persoon, as hy die boek gelees het, gaan 'n baie beter beslissing maak oor sy identiteit. Net hierna sal jy 'n skakel vind om die boek te bestel. Dankie.